Die Bybel sê, geseend is hulle wat kom in die naam van die Here. Ek groet u in hierdie môre, baie welkom by hierdie uitsending. Mag die Here u werklik seën in hierdie môre en mag u God ervaar en God beleef op 'n baie besonderse wyse. Ons maak dikwels die Bybel baie ingewikkeld en ons maak dit baie keer vir mense onmoontlik om kan ek sê, by God uit te kom of om op 'n sekere wyse met die Here te kommunikeer. En wat ons doen is, ons maak het baie keer eie in onsself dat het net vir ons is en nie vir ander mense nie. En dikwels sit ons met 'n situasie of 'n probleem en dan voel ons maar daardie situasie of daardie probleem is te groot. En my verhouding met die Here is nie soos wat iemand anders se verhouding met die Here is nie. So die Here sal my nie help nie, maar hy sal die ander persoon nie help. En dit is eintlik 'n leuen wat die vyand voor 'n mens se deur kom lê en wat nie waar is nie. En ek wil môre vir julle sê en ek gaan Sondag daaroor praat, daar is geen resep van A B C D nie. Die feit dat God met een persoon so werk, is nie te sê hy gaan met die ander persoon op dieselfde wyse werk nie. Maar daar is iets vanmôre wat uitstaan vir my en dit is, wanneer dit kom by 'n behoefte, dan vra die Here nie aan wat 'n kerk behoort jy nie, hy vra nie wat is jou salaris nie, hy vra nie waar werk jy nie, hy vra nie wat is jou velkleur nie, hy vra nie wat is jou ras nie, hy vra nie wat jou agtergrond nie, want jy sien die Here self kom, op 'n baie unieke en baie besonderse wyse, en dan sê hy die volgende, hoor baie mooi, Matteus 11, en ek wil net hierdie een gedeelte vanmôre lees, hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Hoor baie mooi, wat sê hy daar? Hy sê, kom na my toe, almal, wat vir my so wonderlik daar is, en so besonders daar is, is dat hy sê, die geredde, die ongeredde, die moslim, die hindoe, dit maak nie saak aan wat 'n geloof jy behoort nie. Hy sê, almal wat vermoeid en belas is, almal beteken God sonder niemand uit nie. Hy stel dit oop vir ieder en elk. En ons mis dit soveel keer, dat ons sê, ek moet eers dit of dat doen, ek moet eers so of so maak. Hy sê, almal wat vermoeid en belas is. Waarom? Want jy sien, omdat Jesus geweet het, die enigste een, wat jou werklik kan help, en jou werklik die antwoord kan gee, is hy self, niemand anders nie. En dan kom 'n tyd en 'n uur in elkeen se lewe, dat jy voel jy pak op. En dan maak nie saak of jy nou teruggeval het, en of jy nou hoe lank 'n pad met die Here stap, en ek kom vir jy van soveel predikers noem, hulle noem het jy op die lig nie, maar wat deur moeilike tye in hulle lewe gaan het, hulle staan nie in erkentenis, teenoor dit nie, omdat hulle altyd hierdie voorgee wil gee van, dit het nog nooit moeilik gegaan nie, en hulle gee daai beeld van, dit is net maanskien en rose, hulle verkondig 'n tipe evangelie van, dit is net altyd maanskien en rose, wat 'n leuen is, wat net die waarheid is nie, want elkeen gaan deur omstandighede, die vraag is net, dit is hoe hanteer ons daai omstandighede, en dit is waarom ons altyd 'n smaak kan opsit en sê, prys God, God is goed, en God is meer, en God is ek meer as 'n oorwinnaar. En dit is so, dit is die waarheid. Maar die realiteit is, almal kom op 'n plek in hulle lewe, waar hulle iewers sê, Here, ek kan nie. Ek kan nie meer nie. Of Here, ek weet nie hoe nie. Somtyds moet 'n mens net luister wanneer mense praat, en dan moet 'n mens vra, is daar werklik liefde in hulle hart? Vermaning sonder liefde het geen waarde nie. Wanneer ons iemand regwys sonder liefde, het dit geen waarde nie. Want jy sien, Jesus kom en hy vra nie, wat doen jy nie? Hy vra nie, hoor jy nog besig om te rook of te drink of jy nog te steel of wat nie. Hy sê,
Hy sê, hoor wat sê hy? Hy sê, almal. Is het nie wonderlik dat God sê, hy veroordeel jou nie. Hy veroordeel niemand nie. Hy sê, kom net soos wat jy is. Dis my so goddelik in hierdie dag. Weet het, waar jy ook al, as ek ervaar so die salving van God, waar jy is, maak jy saak wat nie. Die Heere gee uitnodig vandag. En hy sê, kom net soos wat jy is. Jy hoef nie te pretend nie. Jy hoef nie voor te gee nie. Hy het jou lief, net soos wat jy is. Al wat hy vandag sê is, kom. Kom net soos wat jy is. Mag die Heer jou seën. Mag jy onthou in hierdie dag. Mag jy iemand gaan bemoedig. Mag jy die boodskap met iemand deel. En sê, weet wat? God veroordeel jou nie. God kyk jy nou na jou foute nie. Hy sê, kom net soos wat jy is, want hy wil jou help. Ek groet jy met vrede in my hart. Mag jy 'n wonderlike dag hê en God se oorwinning ervaar en beleef in die lewe. Totsiens.